Lig op die reg, advokaat Hendrik van Staden. Advokaat van Staden vertel vir ons altyd iets oor wat baie prakties is in die reg of in die lewe van die land. Vandag nog oor iets wat ons sommer nog vars in die geheue is, en dit is die verkiesing. Sy tema vandag, die verkiesing is verby, hoe nou gemaak met die parlement. Middag, Hendrik, en ons wil graag hoor, wat sê jy, hoe nou gemaak met die parlement? Goeiemiddag Willem, en goeiemiddag aan die luisteraars. Ja, ons allemaal weet, ons het gaan staan in rye om te stem, en ons het een ommerkie op ons duim gekry, met die hoop dat vir wie ons ook al gestem het, bo sal uitkom. En ja, Jorintie waar, verlede week sondag aand is die verkiesingsuitslaa toe nou bekend gemaak, en die setels is tussen die partye nou verdeel. Maar nou ontstaan die groot vraag, wat nou vorentoe? Wat nou van die huidige president en die ministers? Is hulle nog steeds die president en die ministers? En wanneer skop die nuwe parlement in en gaan ons dan nou 'n nuwe president en 'n nuwe kabinet hê? So die vraag wat jy eerste gaan vir ons verantwoord, die land word nou tans regeer deur wie? Deur die ou parlement tot en wanneer verander dit? Nee, dit is hierdie oorgangstyd en wat gebeur wanneer met wie? Nou, gespuit daarvan dat die verkiesingsuitslae nou bekend gemaak is, is die president en die ministers nog steeds in hulle ampte, omdat daar nog nie 'n nuwe president verkies is en omdat daar nog nie nuwe ministers aangestel is nie. Want 'n mens kan nie 'n geval hê van waar 'n verkiesing plaasvind en almal word net uit hulle ampte onthef en dan is die land leierloos en dan is daar ook nie ministers wat verantwoordelik is vir wat in die verskeie staatsdepartemente aangaan nie. Want indien dit die geval sou wees, kan dit absolute chaos veroorsaak in Suid-Afrika. Want wat nou gemaak is, Zimbabwe besluit 12 uur die nag as die president nie meer die president is nie, die minister van verdediging nie meer die minister van verdediging is nie, dan stap hulle sommer oor die grens en neem Suid-Afrika in. So ons gaan nou kyk na wat sê die wet en wat sê priores wat die wet sê aan voldoen moet word, wat die oorgangspriore is van dat die verkiesingsuitslaa bekend gemaak is, tussentydse priore, totdat die nuwe parlement dan nou tot stand kom. En dan so weer van vooraf met 'n skoon lei begin om Suid-Afrika te regeer en hopelik 'n beter regering as die vorige regering daar te stel. Nou wat gebeur eerste Hendrik? Hier is nou klomp mense, maar dan is daar ook leiers en opperleiers, kan ons nou maar sê. Die eerste ding wat gebeur is, in die wet bepaal dat binne 14 dae, nadat die verkiesingsuitslae bekend gemaak is, moet die nuwe parlement dan saamgestel word, of dan in sitting gaan. Nou dan, die vraag daaroor het baie mense altyd vra is, maar wie lei dit dan? Want die politikuste is nie die uitvoerende gesag, nie meer die wetgewende gesag. Nou, die interessante ding is dat die grondwet maak voorsiening dat die hoofregter president, wat in die geval is regter Raymond Zondo, wat ook die Zondo-kommissie gelei het, dan nou gaan voorsit en hy gaan dan nou eerstens moet bepaal nadat al die naamlyste aan oorhandig is en hy sal dit dan deurgee aan die parlement en dan sal hy besluit wanneer die eerste sitting dan nou plaasvind. Nou, anders as in die ou dae gaan hierdie nuwe parlement nou nie meer in die parlement sit nie, maar die eerste sitting sal wel in die Kaapstadse internasionale konvensiesentrum wees, want die pragtige parlementsgebou is nog steeds in puin gelê nadat meneer Mafe besluit het, hy steek die parlement aan die brand destyds. So, die hoofregter sal nou hierdie datum bepaal, en dan sal dit in die staatskoerant gepubliseer word.
sodat alle Suid-Afrikaners kan kennis neem van dit en dat 'n mens weet wanneer die parlement dan nou in werking gaan tree. Nou as 'n mens ook gaan kyk, bepaal die grondwet dat daar moet tussen 350 en hoogstens 400 parlementslede wees. Nou soos ons kon gesien het in die verkiesingsuitslae, is daar dan nou 400 setels, oftewel plekke in die parlement wat toegeken is en wat deur persone wat deur politieke partye dan nou genomineer is opgeneem gaan word. Maar dis ook nie net van jy stap in en jy gaan sit jou stoel vol nie. Daar's 'n hele regsproses wat gevolg moet word. Nou eerstens moet alle nuwe parlementslede ingesweer word en hulle moet 'n eed af lê voordat hulle dan nou enige funksies as parlementslede kan begin. Want hulle moet tog trou sweer aan die Republiek van Suid-Afrika wat hulle dan nou moet dien. Want anders as wat sommige mense glo in magsposisies, is parlementslede eintlik daar om die Suid-Afrikaanse bevolking te dien en nie hulle te kry om jou te dien en om jou eie besigheids vooruitsigte voorop te stel nie. Want ongelukkig is daar maar nou persone wat dit misbruik. Nou hierdie hele insweerproses sal dan nou al die pad deur die hoofregter gelei word totdat die speaker verkies word in die parlement. Oftewel 'n voorsitter soos dit maar soms in Afrikaans ook noem. En as die speaker dan nou aangewys is deur die as die persoon wat die meeste stemme gekry het, dan word die adjunct speaker verkies. Nou, dis baie belangrik om net kennis te neem toe die huidige of die vorige speaker Josefiwa Nkokula toe nou bedank het nadat sy aangeklaas vir korrupsie, ek neem vir bedrog. Dan het die adjunct speaker daai verpligting om dan die werk van die of die rol van die speaker te vervul. So dis hoekom jy adjunct speaker dan nou die volgende pos is wat dan nou verkies word in die parlement. En dan heel laastens word die president verkies. Nou sommige mense sou gedink het dat die president is eintlik die persoon wat eerste verkies word, maar nadat daar nou eers orde gebewerkstellig is in die parlement, hierdie speaker as verkies word, word die president verkies. En wanneer die parlement dan regtens saamgestel is, is die hoofregter dan ook, soos wat ons gekry het met die onafhanklike verkiesingskommissie, wat moes bepaal het dat die verkiesing wel vry en regverdig plaasgevind het, is die hoofregter dan nou die voorsittende regter in die hele kiesproses, om seker te maak dat dit nou wel geldig is en dat daar nou nie enige ongeruimdhede plaasgevind het met die kies van die speaker, adjunct speaker of die president nie. Maar ja, die president word ook dan nou net nie so goed moet verkies nie. Die president van die land word dan nou deur die parlementslede verkies en in die verkiesing word dan nou deur die hoofregter gelei. En wat baie interessant is wat baie mense nie weet nie, is dat wanneer die president verkies is, is hy nie meer 'n lid van die parlement of die nasionale vergadering nie. Nou, ja, want hy werk tog nie meer, hy werk tog eintlik nie meer daar nie, nee, hy is ook nie eintlik, hy kom net in daar vir vrae en so en hy is nie elke dag daar teenwoordig nie. En dis hoekom dit 'n belangrike ding is dat die kabinet is deel van die uitvoerende gesag, want hulle is verantwoordelik om seker te maak dat die staatsdepartemente dan nou funksioneer korrek en die president is dan nou die hoof van die kabinet, terwyl die persone wat nog in die parlement agterbly of die nasionale vergadering soos dit ook genoem word, dan nou die wetgewende gesag het en wette maak, maar ook verantwoordelik is om dan nou die kabinet wat die president en sy ministers is aanspreeklik te hou vir hulle aksies en 'n toesighoudende rol te hê om seker te maak dat die staatsdepartemente dan nou wel funksioneer. Nou net so vir interessantheid, vorige week het ons gesien dat minister Zizi Kotwa
minister van sport het ook bedank in hierdie tussentydse periode nadat hy dan ook nou aangekla is van korrupsie en moontlike bedrog wat hy gepleeg het terwyl hy in sy ampt was. So ja, dit is maar altyd daai balanseertoertjie van baie mense vergeet dat die parlement het daai belangrike deel en verantwoordelikheid in ons demokrasie as wetgewende gesag, maar ook om die uitvoerende gesag aanspreeklik te hou vir hulle dade, maar ook vir dit wat hulle besluit en wat hulle dan implementeer binne die departemente. Maar ja, as het nou die inhuldiging van die parlement, of die speakers wat aangestel is, die speaker en die president, maar die president is nog nie eens eintlik ingehuldig nie, hy is nog net verkies. So, wat dan moet gebeur, 5 dae nadat die president verkies is, moet die nuwe president dan nou ingehuldig word, dat hy nou amptelik sy ambtstermyn kan begin, soos wat die parlement, wanneer die parlement dan nou ingehuldig is, hulle amptelike 5 jaar termyn begin. Nou, die president, wat nou tans meneer Cyril Ramaphosa is, sy ambtstermyn sal dan ook nou verstryk, tesame met sy ministers, wanneer die nuwe president deur die hoofregter ingehuldig word. En dit is gewoonlik deur 'n inhuldiging seremonie wat dit plaasvind nadat die president nou verkies is, en dis om te verseker dat daar ten alle tye 'n president is wat aan die stuur is van die Republiek van Suid-Afrika. Nou, die president het dan ook die prerogatief om dan nou sy kabinet aan te wys. Nou, dan moet hy dan samenwerking met die speaker seker maak wanneer is in die Nationale Raad van Provinsies, wanneer daar openingsrede van die parlement gaan plaasvind. Nou, hierdie openingsrede van die parlement gebeur net 1 keer elke 5 jaar. Want dis nou ons 7de parlement wat ons het, sedert die begin van demokrasie. En hierdie parlementsrede, of openingsrede, sit dan, stippel dan nou uit wat die president se doel is, en wat is die doel van die parlement, en hoe sien hulle die volgende 5 jaar ten opsigte van beleidsaangeleenthede, maar ook doelwitte, en wat is belangrike doelwitte wat die parlement daarna sal kyk. Dan moet die mens ook in ag neem dat daar nou verskil is tussen hierdie parlements openingsrede en dan ook die staatsrede. Ons het vroeër vanjaar die staatsrede gehad, en dis gewoonlik in Februarie, en daar se regering ook sy planne en prioriteite vir elke jaar uiteen, soos wat die mens nou kry by die parlementsrede vir elke 5 jaar. Nou, dit is 'n goeie ding dat 'n mens dan weet presies min of meer hoe die hele proses gaan verloop. Maar soos wat 'n mens sien, is daar maar altyd ou parlementariërs wat terugkeer na die parlement, en dan ander politieke partye wat heeltemal van die spektrum af verdwyn het, of parlementslede wat besluit het hulle is nou te oud, hulle sien nie meer kans om voort te gaan nie. So dis dan verblydend om te weet dat alle nuwe parlementslede dan nou 'n oriëntasie sal ondergaan, sodat hulle kan weet wat die parlementêre prosedure is, die etiese riglyne, wat is hulle wetgewende verantwoordelikhede, maar ook die administratiewe prosesse. Want dit is nie net van 'n parlementslid kan opstaan en sê wat hy wil in die parlement, of hy kan 'n wet deursit om te laat staan en dat het moontlik dan nou het goedgekeur word sonder om spesifieke reëls en ordes dan aan te voldoen nie. Maar daar is nog hoe sê mens, in Engels sê hulle mos, 'n joker of 'n wildcard, wat ook nog kan toelaat dat daar 2 persone van buite af wel aangestel word as ministers. Want onthou, die ministers word gewoonlik aangestel dan nou uit lede van die parlement.
Maar die grondwet maak ook voorsiening dat hoogstens twee persone wat glad nie lede is van die parlement nie, wel aangestel kan word as ministers. En 'n goeie voorbeeld daarvan is toe meneer Pravin Gordhan destyds aangestel is as minister van finansies, het hy by die Suid-Afrikaanse Inkomste Diens gewerk en kon hy toe verkies word sonder dat hy op die parlementslys was of 'n lid van die parlement, uit hoofde daarvan dat die president besluit het hy soek hom as 'n minister. Die twee worden op grond van hulle spesifieke kennis benodigheid wat ook al geopteer sonder dat hulle verkies is tot die parlement. Dis korrek en dis eintlik 'n goeie geleentheid om dan nou twee persone met kennis in sekere of deskundig in sekere vakareas dan nou aan te stel in die kabinet wat dan 'n bietjie meer ondervinding mag hê as wat daar parlementslede is. Want dit beteken nie noodwendig daar's 'n goeie persoon met 'n onderwysgraad hipoteties gesproke in die parlement nie en dan stel hulle miskien iemand met matriek of standaard 10 of graad 12 aan as die minister van basiese onderwys. En dit kan nogals verrykende gevolge hê eintlik as die minister minder weet as die persone wat onder hom werk of nie enige kennis het in 'n sekere vakgebied of area nie. En ek vat my net terug, wanneer is die hoofregter se tyd daar om op te tree? Wanneer die president is tog steeds daar, jy het gesê tot by die verkiesing of tot by die inhuldiging van die nuwe president. Watter tyd is die hoofregter dan in beheer van, is dit van die parlement? Ja, die hoofregter is in beheer van die parlement basies as dit kom by die insweer van die nuwe parlementslede sodat hulle dan nou hulle setels kan opneem in die parlement en dan ook by die verkiesing van 'n nuwe speaker en adjunk speaker en die president. So tot daai afgehandel is, is die president en die uitvoerende gesag nog steeds deel van die regering, het sy of die kabinet. Maar sodra die nuwe president dan nou ingehuldig is, verval al daai funksies en hy stel sy eie kabinet saam. En dis daai hele verkiesingsproses wat die hoofregter dan nou lei en dan waarneem en seker maak dat alles wettelik korrek gedoen word. Wanneer verval die ou kabinet se lede se amptermyn? Sodra die nuwe president eerstens aangestel is of ingehuldig is, dan verval die vorige president se amptermyn. Sodra die nuwe president dan nou sy kabinet aankondig, verval die vorige ministers se aanstellings en neem hulle dan oor. Dit is om te verseker dat daar ten minste altyd die minister is wat verantwoordelik is vir 'n staatsdepartement en laat mens nie 'n moontlike leierlose land het as gevolg van sekere aangeleenthede nie. Dit is eintlik 'n baie ordelike oorgang van ministers maar ook van die president van die een era tot die volgende era of parlementsitting dan sonder dat daar 'n gesaglose tyd van die land is. Korrek. Ja, want anders kan enige Jan rap in sy maat wat moeilikheid wil veroorsaak, besluit om moeilikheid te veroorsaak en as die weermag en die polisie dan nou leierloos is en nie iemand het wat in beheer is van hulle nie, kan dit potensieel groot chaos veroorsaak. Hendrik, so, ek weet nie of jy nog iets wil sê nie, maar die feit dat daar nou nie 'n meerderheidsregering is nie, gaan dit die proses kompliseer? Nee, dit kan egter tot baie interessante
onderhandelinge tussen die partye aanleiding gee. Soos ons maar sien is hulle in onderhandelingsproses en hopelik kan dit dalk daartoe lei dat daar 'n regering van nasionale eenheid is waar almal saamwerk in die beste belang van die land. Maar soos dit ons al gesien het, is daar baie voorbehoude die ANC weier dat dit 'n opsie is dat president Cyril Ramaphosa nie meer dien as president nie, terwyl die MK-party byvoorbeeld sê dat hulle weier dat meneer Ramaphosa aanbly as president. So dit gaan potensieel baie interessante tyd afgee, maar ook is dit potensieel baie vlambaar en sal 'n mens maar op mense knie moet bly om te bid dat die Hemelse Vader sy hand van bewaring oor Suid-Afrika sal hou, dat ons nie in anargie of chaos verval indien van die partye nie met mekaar ooreenstem en in die beste belang van die land wil optree nie. Ja, maar weer eens, eintlik kom ons in onder die indruk daarvan dat daar 'n proses is van ordelikheid, van wetlikheid vir die beskerming van die land en van sy burgers, wat vir ons op 'n manier rustigheid kan gee, solank hierdie prosesse in werking bly en almal dit erken en die kabinet en die parlement daarvolgens werk, dan is daar bietjie ingeboude maatreëls om wetteloosheid en anargie te keer in die land, nie waar nie? Dis korrek. Ja. Dis 100% korrek. En dan, soos jy sê, ons kan op ons knie bly en bid en vra dat die uitkomste. En ek dink die volgende paar jaar se verloop van die bestuur van die land ook net beter sal wees en kan wees as wat dit was, en dat daar op voortgebou kan word op 'n baie konstruktiewe manier. So op 'n praktiese manier, dis seker wat ons as burgers kan doen, behoort te doen, behalwe om betrokke te raak by gemeenskap en ander organisasies waar ons gewig kan ingooi, nee? Ja, hoe dink jy daaroor? Definitief. Want as 'n mens betrokke kan raak by burgerlike inisiatiewe, beteken dit 'n mens neem eintlik beheer oor sekere aspekte van jou area of die area waar jy betrokke is. En laat 'n mens dan wel 'n sê het en 'n besluit het, as wat jy net alles oorlaat aan die regering wat en net God se water oor God se akker laat vloei. Maar dit is baie belangrik ook om dan te help dat 'n mens jou gemeenskap kan opbou en laat 'n mens ander mense kan help met kennis wat jy het, dat kennis oorgedra kan word, want op die oomblik is daar 'n groot gaping van kennis en ondervinding, want daar's omtrent 'n generasie jong mense wat na 94 nie blootgestel is aan voorbeelde van goeie leierskap nie. Sekere vaardighede is nooit oorgedra nie. En is altyd goed indien daar veral ouer persone dan by sulke aksies betrokke raak en laat mense jong mense so kan help om hulle self te verbeter ten bate van die gemeenskap. Maar ook dat jy as ouer of middeljarige persoon jou hand ook aan die ploegskaars slaan en ook help om te verseker dat 'n mens dan 'n beter plek vir jouself, maar ook vir jou gemeenskap tot stand kan bring. Dankie, Hendrik. Ja, dit geef ons 'n bietjie rustigheid oor die prosesse wat ons hoor en jy weet, in partykeer hoor 'n mens so daaroor, maar jy besef nie regtig wat aangaan nie. Baie dankie. Ja, jy het van vandag vir ons gesê die verkiesing is verby en hoe nou gemaak met die parlement en al die ander sake wat daarmee saamgaan. So laaste gedagte van jou kant af. Wel, gelukkig het ons 'n grondwet wat voorsiening maak vir hoe prosesse moet verloop en hoe dit moet werk. So gelukkig weet ons
dat die regstelsel is daar om orde te verseker as dit kom by die wetgewing en om riglyne te gee van hoe goed gevolg moet word om seker te maak dat daar nog steeds 'n regstaat is wat die regspleging aan voldoen moet word en dat ons dan nie verval in totale chaos soos in baie ander Afrika lande wat 'n piesangrepublieke geword het nie. Baie dankie, dit was advokaat Hendrik van Staten. Hendrik, tot de volgende keer. Geseënde week verder, Willem, en geseënde week verder aan ons luisteraars.